Die belangrikheid van hierdie vertaling is daarin geleë dat dit vir die eerste keer werklik baie inklusief is. Die Bybelgenootskap het hierdie vertaling begin omdat die advieskomitee van die Bybelgenootskap oor sake van die Afrikaanse Bybel dit aangevra het. Maar dit was 'n lang proses. In 1991 het die saak al op die agenda van die advieskomitee gekom en so het die proses aangeloop totdat uiteindelik in 2004 die advieskomitee die Bybelgenootskap amptelik gevra het vir die vertaling. En toe die proses begin in 2005, toe die Bybelgenootskap dit goedgekeur het. Dadelik het die Bybelgenootskap al die kerke van hierdie advieskomitee, en tans is daar 24 kerke wat die Afrikaanse Bybel gebruik, en baie luisteraars sal miskien dink dat amper die helfte van hierdie kerke is Engelssprekende kerke, maar daar is baie Afrikaanse gelowiges in hierdie kerke. Nou, die Bybelgenootskap het al die kerke gevra om vertalers te nomineer, hulle het, die Bybelgenootskap het verder al die vakverenigings van Afrikaanse tale, letterkundiges en opgeleide vertalers gevra om ook mense aan te moedig om aansoek te doen om deel van die proses te wees. So dit is werklik baie inklusief. Verder was dit ook inklusief wat geslag en ouderdom betref. Daar was 47 vroue wat saamgewerk het, 59 Afrikaanse taal en letterkundiges en opgeleide vertalers, 83 eksegete en brontaalkenners en in 'n stadium 179 medewerkers wat op een of ander manier betrokke was. So 'n baie inklusiewe vertaalproses. Maar verder was dit ook op baie deeglike navorsing gegrond. Sedert die eerste versoek in 1991 het die advieskomitee navorsing gedoen. Daar was uiteindelik 'n internasionale simposium 2001 en uiteindelik is 'n vertaalopdrag geformuleer wat hierdie eeueoue probleem van 'n teks in 'n ou taal wat in 'n van hedendaagse doeltaal oorgesit moet word probeer opvang. Verder is hierdie vertaling dus gekenmerk juist daarom deur 'n geweldige mate van spanwerk van die eerste fase tot by die redaksionele komitees. Moes daar letterlik onderhandel word tussen die brontaalmense en die mense wat waak oor die goeie Afrikaanse idiomatiese taalgebruik. Dit is verder 'n baie deeglike vertaling wat deur 5 fases en 6 komitees moes loop en uiteindelik is dit ook 'n baie eerlike vertaling. Want waar daar onsekerheid was oor die bronteks word dit in voetnote gemeld. Waar daar sosio-kulturele inligting is wat die leser nie sal verstaan nie, word dit in voetnote gemeld. En ook waar daar ander geldige vertaalopsies is, word dit ook vermeld. Die besondere waarde en betekenis van hierdie vertaling lê daarin dat dit die woord van God vir gelowiges in die kerke probeer beskikbaar stel, so eerlik en so konsekwent as moontlik. En juist daarom is daar 3 uitgawes, die een met die Ou en die Nuwe Testament, die een met die Ou en die Nuwe Testament, maar ook met hoofletters in sekere tekste in die Ou Testament, soos in die 33 vertaling, en een met die deuterokanonieke of apokryfe boeke, wat gebruik word deur die Anglikane, die Luterane, en die katolieke kerke. Hierdie vertaling sal, soos die Here wil, bekendgestel word op 29 November verjaar. Vanweer die pandemie is het ongelukkig tans nog nie moontlik om presiese besonderhede oor die plek en die aard van die bekendstelling te gee nie, maar die vertaling sal wel beslis beskikbaar wees vanaf 29 November.